Hi, welkom by ons online platform. Dit is Germany Julian Olivier hier van NG Gemeente Groblersdal en ek wil jou regtig uit ons harte uit bedank dat jy gekies het om by ons in te skakel en ons bid regtig dat die Here hierdie platform sal gebruik, hierdie bediening gebruik om vir jou iets te beteken in jou geestelike lewenswandel saam met die Here. Dit is ook ons hartsbegeerte om wel vir u te sê dat ons glo en daarvan oortuig is dat jy by jou plaaslike gemeente moet inskakel. Daar is 'n predikant wat deur die Here aangestel is om oor jou lewe toesig te hou en ons wil graag jou aanmoedig om daar 'n verskil te gaan maak en daar deel te vorm van daai geloofsgemeenskap. Maar mag hierdie erediens dan ook verrykend wees vir jou en mag dit addisioneel wees vir jou geestelike welstand en so ook jou kennis oor die Here. Hallo julle. Hoe gaan het? Mooi, lewe julle. Mooi, ek so bly om julle almal hier te sien. Dis my voorreg om te kom kuier. Dankie, dankie daarvoor. En dis Pinkster, wat 'n ongelooflike tyd in die kerkjaar. Natuurlik weet ons dat saam met Kersfees en Paasfees is Pinksterfees. En hierdie week wat ons het, een van die grootste weke in ons kerkkalender. Ons kan nie eintlik nie daar sonder nie. En ek hoop julle het al so 'n bietjie gehoor in hierdie week en ons gaan vanaand 'n bietjie daarby aansluit oor hoekom is dit vir ons so belangrik? Hoekom is dit so 'n groot gebeurtenis in ons kerkjaar? Maar voordat ons dit doen, ek weet nie of as julle 'n hande klap gemeente nie, maar ek dink ons moet vir julle self en vir die musiekgroep 'n hande klap gee. Mooi. Ja man, daar sy. Het was so lekker gewees om nie myself te kon hoor sing hiervoor nie, want julle het van daar agteraf het julle gegooi. Dis great, ek like it. Ok, julle, dit was amazing. Ons prys die Here ook dat ons hom kan loof en prys en dat ons sy naam kan verheerlik. Dis wat hy vir ons sê in sy woord wat ons moet doen om altyd deur sal loof en prys. En natuurlik praat ons oor die Heilige Gees, oor die derde persoon van die drie eenheid, oor ons parakleet of ons helper en ons advokaat en ons trooster en ons bemoediger. En dis 'n voorreg om hom te eer in hierdie week wat die derde persoon van die drie eenheid is. En laat ons nie 'n verskraalde of 'n arm teologie sal hê nie, maar dat ons die Heilige Gees sal innooi as die derde persoon van die drie eenheid en die verskil wat hy veronderstel is om in ons lewens te maak. Maar kom ons sit so en dan sluit ons ons oë en dan bid ons saam. Here, dankie dat ons kan vra dat u, o Heilige Gees, ons nou sal kom lei en kom rig en dat u woord vir ons sal kom oopbreek, dat u dit vir ons sal duidelik kom maak en kom praat met ons, Heilige Gees, deur hierdie woord en hierdie waarheid en kom maak ons gedagtegange nou oop, kom maak ons harte oop en kom wysheid vir ons weer watter ongelooflike rol u in ons lewe wil speel en kan speel as ons ons lewe en ons vertroue onder u beheer plaas, Here. Dankie dat ons dit van u kan vra en dat ons kan weet as ons nou uit hierdie woord uit gaan lees, is dit die kragtige woord van God waarvoor ons wat eintlik ons hele lewe en die liefde wat ons het, Here, rig. En ons sê vir u daarvoor dankie. Dankie vir elke persoon wat u is vanaand dat ek weet u en elkeen van hulle se harte gaan werk, dat u hulle gaan gryp en gaan sê jy is my kind en weet asseblief hoe lief ek jou het en ek het al hierdie goed gedoen sodat jy by my kan wees, Here. Dankie dat ons dit van u kan vra en dat ons dit net weer vir mekaar vanaand ook kan bevestig uit u woord en deur u Gees en deur dit ook wat ons nou gesing het, Here. Ons loof en ons prys u vir wie u is. Amen. Goed julle, so as jy jou Bybel het, is jy welkom om oop te maak by 1 Korintiërs 3. So en as jy jou foonie het en jy wil die app oopmaak om 'n paar notas te maak of om te highlight in jou app, is jy ook welkom om dit te doen. Maar ons praat vanaand so 'n bietjie oor die tema van soek ek nog. So 1 Korintiërs 3, ek herhaal net as jy daar wil oopmaak en ek gaan net eintlik 'n paar goedjies vir julle wys uit die woord uit wat vir my eintlik nogal so 'n openbaring was toe ek dit vir die eerste keer gesien het. En ek het gehoor julle het nou gepraat oor die gawes al vir so 2 rondes en dat ons al bietjie meer verdiep is in die gawes en toe gisterand het ons afgesluit of julle afgesluit met die vrug van die Gees. So is die vrug van die Gees in jou lewe werkbaar en skynbaar, met ander woorde sien mense dit. En die vrug van die Gees, weet ons natuurlik, is nou Galasiërs 5:22. En dan is dit nou liefde en die 3 V's en die 3 G's en die naskrif, nê? So is maklik om dit te onthou. Jy moet net onthou wat die G's en die V's, soos ek dit altyd vergeet, as ek dit vir jong mense moet leer, okay? So liefde en dan die 3 V's en dan die 3 G's en dan die naskrif is natuurlik nederigheid en selfbeheersing. So dis sommer 'n maklike manier om te onthou. Maar jy sien dit as jy na iemand se lewe kyk. En interessant ook in die Bybel sien jy ook dat daar 'n klomp toesprake was van mense wat getuig het van die Here Jesus se opstanding en dan word daar geskryf dat toe het hy opgestaan en vol van die Heilige Gees getuig, nê? En elke keer wat dit gebeur het, het daar mense tot bekering gekom.
So, dis eintlik waarna ons moet smag, is om te sê, en dis my gebed elke keer, voor ek preek, en as ek hier kom staan, en is dat iemand moet kan sê, dit was vol van die Heilige Gees gewees. Nie dat dit oor my gaan nie, maar dat het juist oor die Heilige Gees gaan. En die tekst wat ons gaan lees vanavond, oor die thema, soek ek nog. Nou, ek het eerst nie verstaan, toe Julien het vir my aanstuur nie, toe wonder ek of is het soek ek nog, soos meer, of soek ek nog. Is ek nog soekend, of, en ek is nog steeds nie seker waar ek moet preek nie. Toe sê ek vir my in die konsertorie nou, kom ek kyk maar, en dan werk ek die preek uit, soos ek ga nie, ek joke, dit is een grapje, ek het om nie, okay, ek kan om veel mail, okay, maar so soek ek nog, maar eintlik is dit een baie goeie vraag, want die tekst wat ons nou gaan lees, en die openbaring wat ek gekry het, maak soek ek nog ons baie sin, in al twee sy vorme, soek ek meer, of is ek nog soekend? Het ek het nog nie gekry nie, nee? Ok, nou, ek hoop hier is vir jou so groot openbaring, soos wat vir my was, ek bid die Here, laat het so sal wees, maar ons vra die vraag eintlik, dat is daar volgens jou voorbeelde van verskillende groepe gelowiges in die Bybel? Met ander woorde, is daar al die briewe wat in die Bybel geskryf is, soos hierdie in Korintiërs, is aan die gemeente geskryf in Korinthe. Met ander woorde, Paulus was al daar, hy het die kerk geplant, mense het tot bekering gekom, en begin glo in die Here Jesus en sy opstanding, en hulle was gelowige mense. So hy skryf die brief vir gelowiges, so asof hy hom nou vir ons sou skryf vanavond, wat alreeds een gemeente is, nee? En dan skryf hy die volgende woorde vir hulle, en hier is nou waar die ongelooflike openbaring inkom. Hy sê, broers, ek kon met julle nie praat, soos mense wat hulle deur die gees van God laat lei nie. Ek moes praat soos met wereldse mense, soos met kindertjies in die geloof in Christus. Ek het julle met melk gevoed, nie met vaste kos nie, want julle kon het nog nie verteer nie. En julle kan het ook nou nog nie verteer nie, want julle is nog wereldse mense. Daarom kom jaloesie en twis onder julle voor, is dit nie omdat julle nog werelds is en julle werelds gedra nie. Nou, wow, okay? Hy praat met gelowiges, met kinders van die Here wat hom klaar aangeneem het, wat sy redding ontvang het, wat gesê het, Jesus het opgestaan en ons glo daarin. En dan maak hy 'n interessante en 'n baie goeie onderskeid hier, en hy sê, maar ek kan nie met julle praat soos mense, wat hulle deur die gees van God laat lei nie. En ek gaan nou bieg, ek moet nou maar seker bietjie bieg, so, toe ek nou voor hierdie Pinksterreekse, ek het nou Pinksterreekse in Middelburg aangebied, en toe Pinksterreekse in Secunda, en nou is ek hier, toe gaan sit ek nou maar weer so bietjie by oom Dirkie, en ek vraag vir hom, oom, kom ons leer my bietjie, kom ons chat bietjie, okay? En ek was al in 2013 by hom, en toe ek achtergekom het in ons studiejare en deur die fakulteit, het ons nie veel te doen gehad met die Heilige Gees nie, en in 2013 was ek al by hom gewees om meer te leer, en ek het sy boek gekoop, en ek het die boek deurgewerk, en ek het hom by Pinksters begin aanbied, waar ek ook al gegaan het, maar toe praat ons oor hierdie belangrike beginsel, sien jy in die Bybel, dat selfs Paulus skryf aan gelowige mense, asof hulle nog nie die Heilige Gees ontvang het nie. En ek weet, Julien het seker vir julle verduidelik, dat die teologie waarin ons glo, is as jy die Here Jesus aanneem, dan is die Heilige Gees betrokke by die proces. Nee? Dus het ons glo, want God die enig is deel van die proces. Die Heilige Gees is een wat klop, en ons moet die deur opmaak, en dan moet ons sê, okay, goed, ek glo nou. Nee? Maar dan begin ons het thema daarna achterkom van Paulus wat sê, maar julle laat julle nie gedra, asof julle julle lewe deur die gees laat lei nie. Ek kan nie met julle praat soos mense, wat julle deur die gees van God laat lei nie. En dan kom die vraag, die groot vraag in die teologie eintlik nou by ons op. So, kan jy 'n gelowige van die Here Jesus Christus wees, sonder om in die krag van die Heilige Gees op te tree? Dis die vraag, nee? En dis waar baie kerke van mekaar verskil, en teoloog van mekaar verskil, maar dan kyk ons na die fynere detail. En jy het nou gestraan aan my begin oor byvoorbeeld die vrug. Sien jy vrug in iemand se lewe? En toe ek nou vir Julien in die konsistorie vra, nou wat het jy gedoen toe die mense vir jou gevra het, wat van die mense wat nie in Jesus glo nie, maar nog steeds vrug in hulle lewe het? Toe sê hy nie, niemand het dit vir my gevra nie, toe sê ek vir my, jy kan bly wees. Ok, so, dis 'n moeilike vraag, ok, ons gaan nie om na hanteer nie, so moet nie dat jou gedagtes toe gaan nie, ek gooi hom net in daar, maar net om vir jou te wys, ons dink oor hierdie goed, en ons lees die woord daaroor, en ons soek die antwoorde daarin. En dan kom daar eintlik 'n vraag by ons op. En dis die vraag wat Paulus vra. En ek gaan net vir julle 'n great voorbeeld, nog 'n voorbeeld in die Bybel gee, in Handelinge 19,
waar dieselfde eintlik gebeur by die gemeente in Efese, as Paulus eintlik vir daai gelowiges dieselfde vraag vra. Julle sê julle glo, maar is julle besig om in die krag van die Heilige Gees te leef? En dis die vraag wat ons vanaand vra. So, soek ek nog of soek ek nog? Dan is die vraag, het ek al die Heilige Gees ontvang? Ja, 10:1 toe ek tot bekering gekom het. Maar soek ek meer? En dit moet ook van toepassing wees op ons. So dis eintlik hoe ons vanaand die mantel oor hom kan trek en kan sê. En dan sê ons, sien ons in Galasiërs 5 vers 16 tot 18, dis in die gedeelte net voor die vrug van die Gees kom en jy kan sommer daar op die bord net kyk of 'n notaatjie maak en hom in jou Bybel merk. Wat ek bedoel is dit. Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soog voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer is in stryd met wat die Gees wil, en wat die Gees wil is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle julle deur die Gees laat lei, dan staan julle nie meer onder die wet nie. As julle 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 deur die Gees laat lei. Sien julle, hy skryf weer vir die gemeente in Galasië. Dis alreeds 'n kerk wat geplant is, mense wat glo in Jesus, en hy sê, as jy met jou lewe steeds deur die Gees van God laat beheer. En dis waarna ons smag op Pinkstertyd. Dis wat ons mekaar aan herinner in Pinkstertyd om jou fokus en jou geloofsbril, wil ek amper sê, op te sit, dat alles waarna jy kyk in jou lewe, en alles wat jy doen in jou lewe, en alles wat jy aanpak in jou lewe, moet wees en vra, is hierdie, word ek deur die Gees van God gelei, as ek hierdie besluit neem? Is ek besig om constant vir die Here te vra, om my lewe te laat beheer deur die Heilige Gees? En dan sien ons, as jy na die Grieks daarvan gaan kyk, die woord, laat julle lewe steeds deur die Gees beheer, en dan nou later, waar hy sê, moet julle nie aan drank te buite gaan nie, maar laat julle lewe deur die Gees vervul word, dan sien ons die teks word geskryf in 'n voortdurende tyd. Met ander woorde, laat julle lewe voortdurend deur die Heilige Gees gevul word. Ok? En dis baie belangrik om dit te onthou. Want, dan vra ons die volgende vraag van vlees of gees, is waarin tree ek op? Tree ek op in my vlees, wat jou sondige natuur is, of tree ek op in die gees, wat sal gekenmerk word deur die vrug van die Heilige Gees en die mooi daarvan, wat God wil hê ons moet doen, om sy disippels te wees. So, en daar sien julle nou, 'n baie belangrike punt wat jy verder moet merk in jou Bybel, is dat dit wat die gees wil, is in stryd met wat die vlees wil. Met ander woorde, wat jou sondige natuur wil. Want as ek kon kies, PC, sou ek 10 uit die 10 keer gekies het om nie reg teenoor Lozaan op te tree nie. Of nie reg teenoor my vrou en my kinders op te tree nie, want dis my sondige natuur. Maar as die gees my lewe beheer, dan sal ek 10 uit die 10 keer vir dit wil kies. Maar nou gebeur al goed in ons lewe. En ons is mens, en ons is deel van 'n gevalle wêreld, en ons doen sonde, nê? Ons doen wat die Here nie altyd wil hê nie. En dan bring dit skeiding. So ons gaan nou so 'n bietjie daarna kyk. So wat is dan nou die kenmerke van die vlees? Ons sien dit in die Bybel so baie keer, eie willigheid of selfgesentreerdheid, nê? Dit sien julle in ons teksgedeelte, ons skrifte vanaand, 1 Korintiërs 3 vers 3 tot 4, want daar kom nog jaloesie en twis onder julle voor, nê? Julle is nie besig om op te tree soos mense wat hulle lewe deur die Heilige Gees laat beheer nie. En dan is dit daai ek wil. En as ek wil, dan gaan dit altyd in stryd wees met wat die Gees wil. Dis wat die Galasiërs 5 teks vir ons sê, nê? So as ek wil. En ek praat met 'n groot kerkleier laas Vrydag gaan drink om koffie daar in Pretoria en hy sê vir my, weet jy wat is die grootste probleem waarmee ons sit met wat mense nie verstaan nie? En hy skryf in sy boekie daar, hy is 'n ou wat notes maak terwyl hy praat en skryf, hy swear. Maar in elk geval, en hy skryf die woord sin. En hy sê vir my, want hy is eintlik Engels, en hy sê vir my, wat is in die middel van sonde? En hy omkring die I. En hy sê, I am. Die oomblik wat jy vir die I kies, dan is dit nie om vir die Gees te kies nie. Die oomblik as jy vir die eie ek gaan kies, of eie wille gaan wil wees, dan gaan dit nie in lyn wees met die Heilige Gees nie. Maar die oomblik wat jy kies om die regte te doen of die vrug te doen in jou lewe, dan is dit die Gees wat deur jou werk. Want die woord sê vir ons, self is ek niks tot niks goeds in staat nie. Ek is nie self tot enigiets goed in staat nie. En dit moet vir jou nog 'n geheim wees, want dan sal jy besef hoe aktief betrokke die Here eintlik elke dag in jou lewe is. Want elke goeie gawe kom van bo, sê Jakobus vir ons.
Elke goeie ding wat jy dink, elke goeie ding wat jy sê, elke goeie daad wat jy doen of vrug wat jy in jou lewe wys, is van die Heilige Gees, dis nie van jouself nie. En dan begin jy agterkom, wow, so die Heilige Gees is eintlik besig om met my baie meer keer in my lewe te praat as wat ek gedink het ek hoor nie sy stem nie. Of gedink het hy praat nie met my nie, of hy gee nie vir my die antwoord nie. Maar ons kom agter hoe aktief die Heilige Gees eintlik in jou lewe betrokke is. Maar as jy vir hom gaan kies en jy gaan jou lewe onder sy beheer stel, dan gaan dit nog soveel meer begin gebeur en jy gaan soveel meer begin sien en begin erken wanneer die Gees met jou praat en hoe die Gees jou lei en hoe hy weer moet optree, nê? Ons ouers het altyd gesê daai stemmetjie daar agter, nê? As daai stemmetjie sê los, dan los jy. Nee, dis die Here wat met jou praat, okay, want as jy self kon kies, so jy gevat het, jy sien nie gelos het, okay, so dan sien ons, en die tweede ding is ons laat sonde in ons lewe toe, so dan word die Heilige Gees bedroef, Efesiërs 4 vers 30, want die Heilige Gees kan belaster word, die Heilige Gees kan bedroef word, die Heilige Gees kan teengestaan word, sê die Bybel, as jy die Heilige Gees teenstaan in jou lewe en hom nie innooi nie, dis byvoorbeeld wat met Saul gebeur het in die Ou Testament, toe die Heilige Gees van hom al weggegaan het, nee, toe hy die waarsêer gaan sien het, want die Heilige Gees aanhoudend teengestaan. Hy het gesê, ek kies om nie te doen wat u vir my sê nie, ek kies om te doen wat ek dink die regte ding is. Ek laat nie u eintlik aanstuur van my lewe nie. En ons het so ouerskapkursus wat ons daar by die gemeente aanbied, wat absoluut magic is, soos daai ding het my lewe verander, totaal en al, ons is nou weer met hom besig, ek was gisterand weer by die kerk, tot 9 uur met daai kursus besig, dit is a game changer in die kerk, ek beloof dit vir jou, en gesinne, en huwelike, en discipleskap, groot game changer. En in daai kursus vra ons elke keer eintlik net vir die ou. Vir die ouens, as jy twee huise langs mekaar neersit, en jy sien jou huis, en jy sien 'n huis langs jou van jou buurman wat nie in die Here glo nie. Wat is die verskil tussen jou huis en daai huis, behalwe vir die feit dat jy kerk toe gaan, en dat jy probeer om 'n goeie lewe te leef, want hy probeer ook 'n goeie lewe leef, 10-10-1, en hy weet ook wat sy wet, en hy weet ook wat's reg en verkeerd, en hy is ook so groot gemaak, so wat is die verskil? En dan sê ons vir die ouens, ons het eintlik die probleem dat ons ontsettend baie Christene het, wat eintlik maar nog in sekulêre huise bly. Hulle lewe lyk presies soos die wêreldsin. Hulle stokperdjies, hulle programme, hulle die manier wat hulle doen as hulle by die huis kom en hoe hulle met hulle vrou en hulle kinders optree, lyk eintlik presies dieselfde. Al verskil is, hierdie ouens sê hulle glo in Jesus en gaan hemel toe en hierdie ouens doen nie. En dan sê ons nee. Waar kom die geheim in? Wat is die verskil? Die verskil is, as ek sê ek wil my lewe deur die Heilige Gees laat beheer, dan plaas ek die Here aan stuur van my lewe en ek sê vir hom, u bepaal waartoe ek en my huis en my gesin moet gaan, nie ek nie. Want wat doen ons baie keer? Ons maak ons eie planne, ons dink ons eie planne uit, want ons hou daarvan om te sê, die Here het vir my 'n goeie gesonde verstand gegee en hy het. Maar ons maak eintlik ons planne, ons eie planne en dan vra ons vir die Here om ons planne te seën. So ons is eintlik op ons eie pad. Jy het jou eie ideale en drome en waarby jy wil uitkom, maar jy vra nooit maar is dit wat die Here vir my wil hê nie? Is dit wat die Heilige Gees vir my wil hê nie? Want is ek besig om die regte ding te doen volgens wat die Here wil? En dan kom die gedagtes wat verander. Romeine 12:2 van denke wat vernuwe om te sê, maar Here, ek wil op u opdrag wil ek die tree neem. Ek wil as u so sê wil ek daai besigheidsbesluit maak. Ek wil dit nie maar net maak en dan die coin flip en dan as dit verkeerd gaan, dan vra ek dat u my weer uit die moeilikheid uit moet haal nie. Want dan was jy eintlik nooit in die plek gewees om te sê, u is eintlik in beheer van my lewe nie. Ek neem al my besluite en ek rig my dag en my program en my werk en my boerdery en alles wat ek het, rig ek in onder u leiding en onder u gees. Dan is dit nie net te tag along van oor die Here moet nou maar seën met waarmee ons besig is nie. En baie meer mense maak daai fout as wat julle dink. Want as omdat ons mekaar nie in die kerk genoeg herinner, as dit nie Pinkster is, aan is jy besig om aktief met die Heilige Gees se pad te loop nie. Is jy besig om die Heilige Gees te acknowledge as jy bid en in jou lewe en as jy in die oggend opstaan en vir die Here sê, gebruik my vandag soos wat u wil, stuur my want u wil, laat oor my pad kom wie u wil, en ek sien dit nie meer as toevallig nie, my hele lewe is in diens van u, en daar is niks toevallig wat in my lewe gebeur nie, want u stuur mense oor my pad soos het moet, soos wat u wil. En dan die volgende een van die vlees wat ons nou kan kyk, is afgode, en dit sluit hierby aan. Dan sê Matteus 6:33, julle almal ken die tekst, ek het hom nie eers helemaal uitgeskryf nie, want julle ken hom, soek allereerst die koninkryk van God, en dan sal hy vir jou gee wat jou hart begeer. Hoekom? Want ek soek eerste
die koninkryk van God in my program en in my lewe en in my naweek en in my ontspanningstyd. Ek soek hom eerste en ek soek sy koninkryk eerste en dan daarna. En dan natuurlik Kolossense 3 vers 2, rig julle gedagtes op die dinge wat daar bo is en nie op die dinge wat op die aarde is nie. Wat probeer die Here vir ons sê? Dink aan wat die Heilige Gees wil hê jy moet doen, eerder as net aan wat jy wil doen, aan wat ek wil doen. En ek het ook al so baie daai fout in my lewe gemaak. Julle moenie dink ek staan hier bo en ek's vroom en ek sê nee, ek doen dit nooit nie. Voor ek myself kan kry, is ek maar eintlik maar weer met my eie planne besig. As ek maar weer eintlik met my eie lewe besig en ek rig my lewe in soos wat ek hom wil hê en my gemaak en my afgode eintlik maar. Of televisie kyk of golf speel of wat het ook al mag wees. Verstaan, laat die Here moet net nie inmeng by my planne nie. En is eintlik nogals kenmerkend van millennials. Wie van julle wat hier sit is almal millennials? Wie is tussen 30 en 40, 45 jaar oud, nê? Ja, daar is hy. Hulle is so skaam om hulle hande op te steek. Hulle is so, ja, ek is so. Daar is hy, nê? So, dit is eintlik nogals kenmerkend. Ons praat twee keer terug by ons in die gemeente daaroor, want ons het baie millennials daar en dis 'n probleem met die millennials, want hulle het hierdie entitlement van, ek is ook 'n millennial, so ek praat van myself ook, van die mense bly daar in die ooste van Pretoria aan, hulle maak ontsettend baie geld, en al wat hulle kan dink is, waarop om hulle geld te blaas, wat hulle self vir hulle lekker is. So, koop 'n boot, en dan 'n jetski, en dan 'n bike, en dan gaan ons die naweek die kant toe, en ons gaan naweek die kant toe, en ons kom nooit in die kerk nie, want ek het mos nou verdien die geld. Ek het mos nou so hard gewerk. Waar die Here eintlik sê, maar hoor jou tyd en jou geld, en alles wat jy het, is eintlik myne. Ek kan dit kom vat as ek het wil hê, sê Job vir ons, nie? So, sit jy dit in diens van my? Is jy besig om dit in diens van my te sit? En sien julle die hele kop skuif net van om te sê, maar flip it. Sorry, mag ek dit sê? Was dit nou? Ek het laasweek in 'n Pinkster reeks gesê, die charismate neek partykeer aan die ander kant af, en toe sê die dominee na die tyd vir my, so PC, daai neek woord wat jy gebruik het, ons gebruik hom nie eintlik hier nie. Dus ek so sorry. By ons is dit normaal, maar ons sien dat jy sien eintlik net hoe die mense hulle alles spandeer op myself. En wat word dit anders as 'n afgod, julle? Wat is dit anders as 'n afgod? Ons het ook nie 'n Boeddha beeldjie in jou huis wat jy aanbid of dink die afgode soos wat daar gepraat word miskien in die Bybelse tyd van beelde en so nie. Maar wat is daar wat jou weerhou van om in diens van die Here te wees? En as daar so iets is, is dit 'n afgod. Dan is dit afgode in ons lewe en ek dink dis in almal van ons se lewe en ek sê weer in myne self. Ek spaar lief vir golf speel. So in myne self, dan moet ek myself kry om te sê maar is ek nog besig om 100% te doen wat die Here wil hê ek moet doen? En dan onkunde. En dan kom ons op die derde belangrike teks. So jy het uit die Korinte gehoor en jy het na die Galasiërs gehoor en dan kom ons nou in Handelinge 9:10 en ek wil eintlik hê jy moet hierdie teks in jou Bybel merk. Gaan lees net bietjie Handelinge 9:10, daai eerste gedeelte. Dan kom Paulus by die ouens in Efese aan. En dan is daar 12 gelowiges. Daar's 12 mense. Dan vra hy vir hulle, hoorie maar, julle is nou al vir 3 jaar lank 12 mense hier wat kerk hou. Dan sê hulle ja. Dan vra Paulus vir hulle, maar hoekom is julle nog nie meer nie? Hoe is dit moontlik dat die kerk so kan lyk? En dan die eerste vraag wat hy vir hulle vra, het julle die Heilige Gees ontvang? En dan sê hulle, nee, ons het nog nie geweet die Heilige Gees het gekom nie. Hulle is onkundig daaroor. Dan bid hy vir hulle, lê hulle die hande op, hulle ontvang die Heilige Gees, hulle begin in tale praat, en net daar, ontplof die kerk in Efese. Want, hy het vir hulle gesê, julle het op julle eie krag probeer aangaan, en julle was gered gewees, maar die Heilige Gees het nie julle lewe gerig nie. En hopelik het Julian al met julle die Handelinge tekste almal aan julle verduidelik van elke keer waar die Heilige Gees uitgestort is van Handelinge 1 en 2 af het daar mense tot bekering gekom en die kerk het soos wildfire begin versprei waar die Heilige Gees begin werk het. So die sleutel tot jou geestelike groei en intimiteit en diepte is die werking van die Heilige Gees in jou lewe. Want daar waar die Heilige Gees kom, het die vrug begin kom en daar het wonderwerke begin kom en daar het gawes begin kom en soos die mense die gawes en die vrug in hulle lewe begin gebruik het, en soos die Here hulle begin gebruik het eintlik, want hy sê dit tot opbou van die gemeente, tot opbou van ander mense, nie net van jouself nie, en dan mense tot bekering begin kom. En dit is die geheim in ons kerke. Die geheim in die kerk is om in die Gees op te tree, om te sê, Here, daar waar u is, sal daar wonderwerke gebeur. En ons sal getuig daarvan.
Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en dan sal julle my getuies wees in Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die aarde. Dan sal julle my getuies wees, sê hy. So wanneer jy dit in jou lewe doen, dan en daar soveel voorbeelde daarvan julle. Petrus, hulle sit in die boortrek in Jerusalem, hulle is bang, die deure is gesluit. Jesus is net gekruisig 'n paar weke terug. As hulle gaan uitgaan en gaan sê ek volg vir Jesus, kan dieselfde dalk met hulle gebeur. Maar Jesus het vir hulle gesê wag vir die gawe van die Heilige Gees. En toe die Heilige Gees uitgestort word, gaan lees Handelinge 1 tot 5. Asseblief gaan lees dit. Maak dit sommer jou stilte tyd vir die volgende tyd. Die oomblik toe die Heilige Gees uitgestort is. Die volgende dag toe staan Petrus en Johannes en getuig in die oopte van Jesus het opgestaan. En toe die volgende hoofstuk is hulle in die tronk. En toe kom toe hulle uit die tronk uitkom, toe gaan hulle terug en toe gaan getuig hulle weer. Hulle het die vrymoedigheid begin kry om te sê ek is skaam om te sê ek is kind van die Here nie. Jy sien dit net in my lewe nie, maar ek sê dit ook vir jou. Ek is skaam om te sê watter wonderwerk het die Here in my lewe gedoen nie. En ek beloof jou, dat in elkeen van julle se lewens 'n wonderwerk gebeur die afgelope week waarvan jy kan getuig. Wat jy vir mense kan vertel. En dit is so casual soos 'n gewone conversation wat jy met iemand het van hoorie, hoe gaan dit met jou? Dit gaan met my goed, want die Here is my so goed. Jy sal nie glo wat in my lewe gebeur het nie. En dit was die geheim van die kerk. Dit was die geheim van groei gewees. En dit gebeur as jy jou lewe deur die Gees laat beheer. So dan kom jy agter, ek begin geestelik groei. Daar begin verandering kom in my geestelike lewe. Jy weet, ek word deur die Gees van God gelei. Ek sien nie net op my eie plan nie, ek is op die plan wat die Here vir my het. En dis wat ons in daai kursus probeer regkry, ons probeer net eintlik vir ouens uitfigure wat is die plan wat die Here met jou lewe het. En dan moet jy jou tyd en jou energie aan daai plan spandeer soveel as wat jy fisies kan in jou tyd of in jou program. Dit is jou top prioriteit. En dan is jy besig om allereerst die koninkryk van God te soek. En dan sal hy daarmee saam vir jou dit alles gee. Die vrug in jou lewe het ons gedoen, getuienis het ek genoem Handelinge 1 vers 8. Jy is nie meer bang om te getuig nie. Dis hoe geesvervulling lyk. Eintlik wat ek nie in die slides het nie, maar ek het dit op my iPad, maar ek weet nie nou waar ek is nie. Aan het gevas? Ja, so die saam met die vrug in jou lewe en saam met die getuienis begin jy agterkom dat gebed en jou persoonlike stilte tyd raak 'n lewende handeling in jou lewe. Jou gebed, kom jy agter, is nie net meer 'n eenrigting gesprek soos wat jy miskien al soos ek in my lewe gevoel het van Here, ek praat en ek praat en ek praat en ek voel nie asof ek U hoor nie. Ek voel nie asof ek iets terug hoor nie. En dan gaan ek altyd terug na die woord toe en ek lees die Bybel en dan praat die Here met my deur sy woord. Maar die oomblik toe ek hierdie goed begin besef en leef het, het ek agtergekom dat die Here praat ook eintlik baie meer met my deur sy gees as wat ek gedink het. Ek was nie ingestel op sy werking in my lewe nie. En vandat ek dit begin doen het, het ek begin agterkom hoe sy gawes deur my funksioneer, hoe wonderwerke begin ek meer raak sien en hoe begin ek nie meer sê o nee, dit het net toevallig in die lewe gebeur nie. Dit was die Here gewees wat dit gedoen het. En almal van julle wat hier sit, soos ek 10-10-1 glo, nie 10-10-1 ek nie, maar ons almal 10-10-1 glo, dat die Here is totaal en al in beheer. Glo jy dit? Glo jy dat 2022 jaar na die kruis, in 'n wêreld en in 'n land wat lyk sodat hy lyk, vergeet ons baie maklik en vinnig dat die Here is nog steeds in beheer. Hy het die geskiedenis haarfyn beplan en hy is nog steeds met sy plan besig. En ons is deel van sy plan. Jy is deel van sy plan. En hy wil jou gebruik in sy koninkryk, nie net om jou werk te doen en 'n goeie voorbeeld vir mense te stel nie, maar om jou werk te doen en 'n goeie voorbeeld vir mense te stel en sodat mense tot bekering sal kom. Sodat mense die wonderwerke in jou lewe sal sien en vir hom vir wie die eer gee. So, jou stilte tyd raak anders, jou gebedstyd raak anders en dan begin jy al hoe meer agterkom maar eerder God se wil as myne. En dis in die perfekte gebed opgesluit vir ons in Matteus 6. Die tweede sin van daai gebed is, laat u koninkryk kom. Laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Nie my wil en my gemaak en dit wat ek wil hê nie, maar laat u wil geskied in ons omgewing. Laat u wil geskied in ons gemeente. Laat u wil geskied in my eie lewe en dan moet ons daarby bly. Ons kan nie dit elke keer bid in die kerk of bid in jou stilte tyd en bid aan tafel as jy eet en al daai goeders, maar ek gaan maar eintlik nog steeds met my wil aan nie. Ons maar eintlik nog steeds besig om my eie ding te doen. En dan sien ons die laaste vraag wat ons vra is, hoe word ek vervul? Maar ek neem aan, julle het ook al daaroor gepraat. En dit sluit aan by Lukas 9, waar ons 'n antwoord daarvoor kry, en by Lukas 11, vers 13. So, Lukas 9 sê eintlik net vir ons, as ons nie onsself leeg maak
van PC en van die I in sin nie, dan sukkel die Heilige Gees om met ons wil te compete. Hy sukkel om, ek sê nie, hy kan nie, hy kan met jou een Paulus oomlik hê, maar ek moet myself leeg maak, ek moet sê, myself verloon, ek moet elke dag my kruis opneem en hom volg, want elkeen wat sy leven wil behou, sal het verloor, maar elkeen wat sy leven om my ontwil verloor, sal dit behou. So wat sê die Here Jesus hier? Hy sê, dis nie net as jy tot bekering gekom het om jou leven vir my te gee nie, dis om elke dag jou leven vir my te gee en in my hande te plaas. En dan was Lukas 11:13 vir my ook een openbaring gewees, as julle wat sleg is, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, die Vader wat in die hemel is, nog baie meer. Hy sal die Heilige Gees gee vir die wat vra. En is so eenvoudig soos om jouself leeg te maak, en om die opoffering te maak van jou eie gemaak en jou eie ek, en jou eie program, en te sê, Here, kom maak u vol. Kom maak u my leven vol, met waarmee u my leven wil volmaak. En dan begin die goed in ons leven te change. Dan begin ons achterkom, maar dit is hoe die Heilige Gees ook in my leven werk. En dis my gebed vir julle. Dis my gebed vir die gemeente na hierdie reeks, is dat elke lidmaat sal besef, ek wil een levende lidmaat van die kerk wees. Ek wil een levende deel van die kerk wees, want die Bybel sê dit ook vir ons. Want net na Paulus ook praat oor al die gaves en hoe dit werk, dan praat hy oor hoe die liggaam werk. En as 'n deel van die liggaam nie sy werk doen nie, dan raak die liggaam siek. En ons sit nou in 'n situasie met ons kerk in ons land vandag, waar die kerke siek word, omdat mense nie hulle gawes bring nie. Omdat mense nie hulle plek vol staan en sê, ek is bereid om my gawes te kom gee, en deel te wees van 'n aktiewe liggaam van Christus nie. Dit was nog altyd God se voertuig en plan vir die wêreld, en ek glo dit sal altyd sy plan en voertuig vir die wêreld bly, is om ons te gebruik, om sy koninkryk op aarde uit te brei. Ek wil nog 3 ander stories vertel, maar ek het nie tyd nie, so ek sal dit môre aandoen, sal ek my preek bietjie korter maak, maar ek wil nou, ons moet bid, ons moet dit vir die Here vra, en kom ons raak stil, ek wil daar, hey, daar waar jy sit, maak jou oë toe, fokus net op dit wat jy nou kon onthou, wat jy gehoor het, of dit wat die Here in jou hart kom plaas het, en kom ons praat met hom, kom ons vra elkeen vir hom, Here, kom vul my meer en meer, kom maak met my leven wat u wil, en nie ek nie, Here. Kom ons sê vir die Here, ons maak leeg, sodat hy kan volmaak. Heilige Gees, ons wil kies in hierdie gebed vir u werking in ons lewe en u beheer. En dat dit nie vir ons lewe eintlik maar net lyk soos enige ander ou se lewe wat u nie ken of volg nie, Here, maar dat ons in die groep gelowiges kan val wat deur u Gees beheer word. En nie net soos mense wat in ons alledaagse lewe aangaan en u maar net soos 'n spaarwiel bykom, die Heilige Gees. Wanneer ons u die middelpunt maak, en ons gee weg van onsself, en ons sê, dit gaan nie meer oor my nie, dit gaan nie oor my begeertes, en oor my planne nie, dan kom u. En u kom maak eintlik daai begeertes, en daai planne van ons soveel meer. U kom gebruik ons, en seën ons soveel meer, as ons daai besluit eers neem, Here. Dat ons nie dinge uit ons eie kragheid kan regkry nie, maar dat ons ook nie uit ons eie kragheid wil regkry nie, Here. Ons wil dit deur u krag doen. En ons wil hê u moet dit in ons en deur ons kom doen.
en dat ons elke dag sal opstaan. En dat ons sal bely as daar iets is wat ons nie gedoen het, wat ons moes gedoen het nie. Of as daar iets is wat ons gedoen het, wat ons nie moes gedoen het nie, Here. En dat ons weer onsself leeg maak, sodat U kan kom volmaak. En dat het 'n daaglikse vervulling en oorgee oomblik is in ons lewe. Dankie Here vir die getuienisse wat ons kon hoor die afgelope tyd, van wat U net in Pinkster tyd kom doen as mense daai besluit begin neem. En besluit om vervul te word deur U. En hulle lewe so in te rig, Here. Het gaan dalk nie altyd vir ons gemak lekker wees nie, het gaan nie altyd dalk vir ons programme lekker wees nie, en het gaan baie keer vir ons dalk soos moeite voel, Here, maar ons weet dit is die moeite werd. Want wanneer U daar binne begin beweeg, dan groei die passie en die vuur in ons harte net al hoe meer vir U. En dankie dat elke kind van U wat vanavond hier sit, dit ook nou self vir U kon sê. En dat U met elkeen van ons praat. As daar 'n woord die moet uitkom, Here, 'n naam wat U nou op ons harte lê, vir wie ons moet bid, of vir wie ons moet ondersteun, of moet bemoedig, as daar 'n teks of iets kom, of 'n wonderwerk kom, waarvan ek moet getuig, Here, kom sê dit nou vir my. En laat ons gehoorsaam wees daaraan. Laat ons verander om dit te doen. Dankie Here vir U groot liefde, en dat ons ook net vanavond op nuut kan bely, hoe lief ons U het, en dat U die belangrikste ding in ons lewe is. Amen.